Goeiedag vriende, ons is by dag 4 van ons examen. God by wie ek vrede vind. Word weer bewus van Godse teenwoordigheid in jou lewe. Beleef dat jy nadink. Ekskuus, kan ek weer begin? Sorry. Ja, fyn. Okay, dag 4, 2 en 8. Goed. Liewe vriende, ons is by dag 4 van ons examen. God by wie ek vrede vind. Word weer bewus van Godse teenwoordigheid in jou lewe. Beleef dat jy nadink oor jou lewe in die teenwoordigheid van 'n genadige en liefdevolle God. In Psalm 16 vers 8 lees ons dat die psalmdigter God altyd voor oë hou. Die psalmdigter maak 'n doelbewuste geloofs- en lewenskeuse om homself aan God te verbind en homself aan God toe te wy. Daarvan lees ons in verse 2 en 4. Ander mense jaag ander gode na, maar ek sal die Here alleen aanbid en dien. Liewe vriende, nie alleen verbid die psalmdigter homself aan God nie, maar hy laat God toe om sy geloofslewe aan te raak en om sy geloofslewe te verander, te vernuwe en te verdiep. Hy verwoord dit so: Here, wys my die pad van die lewe. Daarom dink vandag na oor hoe die Here jou lewenspad moet inrig. In Psalm 119 vers 6 lees ons van die woord van die Here wat 'n lamp vir ons voet en 'n lig vir ons lewenspad is. Dink vandag na hoe jy meer in God se lig kan wandel. Ons as gereformeerdes bely dat ons die God se Gees se werksaamhede kan teenstaan nie. En liewe vriende, ek glo dit met my hele hart. Maar die eksamen wil ons laat stil word, tot stilstand kom in ons lewe, sodat ons kan meegee aan God se werksaamhede in ons lewe. Ons hoor die woorde van Jesus wat by 'n put staan. Wil julle die water van die lewe hê? Die eksamen bring ons juist tot stilstand om na te dink oor ons geloofslewe. Om God se werksaamheid in ons lewe te ervaar, te beleef en te bely. Daarom kan ek en jy stil word om na te dink oor hoe moet ons ons lewens inrig volgens God se woord. Die psalmdigter in Psalm 16 het sy hele lewe aan God toe vertrou. Kom ek bid saam met jou. Troue Here van my lewe, God by wie ek vrede vind, dankbaar leef ek as die kind. U is trooster van my hart. Amen.